Wat verstaan mense nie oor hulle raadslede nie? Wat, hoe verstaan hulle nie die funksie nie? Want die mense weet nie eens wie dit is nie. Interessant genoeg is dat jou nasionale stempersentasies kom af en jou plaaslike stempersentasies gaan op. My grootste gap wat ek sal vat, en dit sal ouer man wees, ek sal wel graag uitgaan met 'n ouer man wat ouer is as ek. Is dat die band, wat het julle in gemeen en veral in watter stadium van jou lewe is ons in dieselfde, verstaan ons mekaar en wat is ons waarde? Sien julle Dinsdag aand om 8:30 op Kyknet en Kie.